Johannesburg het vir my heeltemal te klein geword en daarom het ek nou 'n paar treie in 'n tas gegooi en 'n paar sandale want mens weet nooit waar die pad jou gaan lei en of dit warm of koud daarvoor gaan wees nie. Ek is op pad Kimberley toe. My mikpunt is die Noord-Kaap. Maar hoe ver ek in die Noord-Kaap gaan inry, weet ek nog nie. Dit sal ek moet sê. Is so 'n spris in die uitgestrekte Afrika landskap verdwaal. Vergeet mens van die eie ek en jou fokus word die van oorlewing. Laat my op die laaste been van hierdie onbeplande reis besef met die borrelende gallonne water wat brys uit 'n dorre klip dat daar mooi is, dat daar wonderwerke is binne alles wat rondom ons gebeur.